Welkom by ons nuwe Jy Realiteitsreeks in samewerking met Slender Wonder vir 'n mooier, gelukkiger en gesonder jy. Ek is Vanessa Skooman van Volgoed Media en sal hierdie reeks saam met ons span spesialiste, dokters en borge aanbied. Ons doel is om gewone vroue van binne en buite mooi te maak. In vandag se program fokus ons op twee deelnemers se stories en transformasies. Priscilla kan nie ophou glimlag nie en Annemarie dra 'n kleur wat sy nog nooit voorheen gedra het nie. Dink jy dit pas haar? Ons kyk ook na alles wat kleurvol, stylvol en modieus is. En nou praat ek nie net van klere nie, maar ook van haarstyle en grimering. Die kenners brei verder uit op hierdie tema met praktiese wenke vir jou klerekas. So skud jou vere reg vir 'n pragtige jy en onthou om vir jou gunsteling deelnemer te stem. Welkom hier by my stoel vandag. Baie dankie. Kyk, jou seisoen is 'n cool winter. Okay. Weet jy iets daarvan? Het jy al Ek het al gehoor van dit, maar nie net nou nie in detail nie. Nie in detail nie. Okay. Julle dokumente gaan ek vanaand vir julle stuur, dan kan julle bietjie daar deurlees en julleself net bietjie educate. Okay. Maar die haarkleure wat ons vir jou gekies het, is bietjie meer 'n koeler kleur. Nou hierdie is nie 'n verkeerde kleur vir jou nie. Ek soek net bietjie meer vir jou boema en oomf in die kleur. Ja, Okay. Te dal nie, nee. Ja, wel jy, ons kan julle nie judge nie. Julle het 3 maande los gekleur, né? Ja. So ek het vir jou 'n mooi cherry rooi, baie soos my kleur wat ek aan het, uitgekies wat ek vir jou vandag gaan aansit. En dan jou gesigvorm is 'n oblong. Okay. Dis 'n lang gesigvorm. So ons wil vir jou breedte create. Ja. Nee. So te lang haarstyle trek jou gesig kompleet af. Ja, maak dit nog langer. Maak dit nog langer. So ons gaan nie fokus om vir jou baie volume hier te gee nie. Ek weet mens hou van volume, jy wil nie jou hare moet plat wees nie. Ja. Maar ons gaan fokus om vir jou 'n bietjie meer breedte en goed hier te gee. Okay. Om vir jou visueel jou gesig bietjie breër te laat vertoon. Okay. Okay. So ek het vir jou 'n kort bob. Wow, dit Wat ek mooi vir jou. So hoe voel jy om jou hare te verloor? Oh, as moet maar af. Ja, nee, ek sou kyk daarmee. Is jy okay daarmee? Ja. So, kom ons gaan was jou hare vir jou. Welkom. Hoi, Danielle, hoe gaan dit? Goed. Mooi. Ek hou van jou hare. Baie dankie. En kyk die lyf. Dit lyk Danielle. verskriklik. Hoe voel jy? Baie goed, ja. Nee, Is dit? Baie goed. En hoe voel jy oor jou klerekas op die oomblik? Man, hy het baie werk nodig. Is Alles is te groot, so sal glo. definitief nuwe klere koop. Ek kan glo en is 'n hele nuwe, jy moet 'n kop skuif maak, nê? Nee, oor nuwe vorms en so aan, want jy was nou gewoond een manier aantrek en nou moet ons dit heel anders doen, nê? Nee. So dit is nogal bietjie ja, iets om aan te dink. Ja nee, ek het nog gesien klere wat ek aantrek en dink ek moet dit so aantrek en doen ek dan nou nee, dit lyk glad nie goed nie. Ja, ek kan dink. Okay, so ons gaan vandag lekker vir jou klere kies. So ek wil hê ons gaan nou lekker deur die winkel stap en dan gaan jy vir my wys wat jy sou kies. Okay. Maar Klink goed. Okay. Dis al so iets mooi nie. Ek hou van die V-nek. Die V-nek gaan jou definitief laat mens maerder lyk. Dit is ook die neckline wat by die meeste mense pas, maar die coloring is glad nie jou coloring nie. Jy's 'n winter en hierdie is meer 'n autumn kleur. Ja, okay. Alright, so ek moet nie vir die kleur gaan nie, maar die nek kan ek. Die neckline is reg. Dis baie interessant. Okay. Van die klere. Daai is weer eens baie dooie klere. Jy moet gaan vir iets wat lekker helder is. So jy kan lekker met witte werk en ook met helder klere. Ook jy is 'n V-vorm, want jou skouers is breër en jou heupe is smaller. So as jy nou 'n broek aantrek wat baie fitting is, dan gaan jy outomaties nog daai 'n V aksentueer. So jy wil 'n bietjie volume hier aan die onderkant bring. So jy wil 'n romp met plooie of so aan die onderkant dat jou lyf in balans is. Ook hierdie patroon op die blouse skep 'n vertikale streep wat jy wil verby, want dit gaan jou ook groter laat lyk. Ja, natuurlik. En jy is nou so mooi maar. So jy wil nie dit hê nie. Groter lyk. Definitief gaan ons dan vir hierdie gaan vandag. So kom ons stap so 'n bietjie en dan kyk ons wat is daar nog vir jou in die winkel. Wat sou ek sê? So dan moet jy maar vir my sê wat dink jy? Alright. So ek wil hê ons moet hierdie enetjie aanpas. O, daar gaan die hanger. So ons gaan hom aanpas. Kom ons kyk wat kry ons nog. Ja, gaan dalk meer jou styl word. Hy het ook die V-nekkie. En ja, ek dink dit kan baie mooi. Kom ons vat 'n pink broek. Ek weet jy wil nou nie pinkie, maar ek dink dit gaan so mooi by jou lyk met daai. Alright, kom ons gaan pas. Pas aan. Ja, Annemarie, jy's reg vir 'n aandjie uit. Ja nee, ons gaan nou met 'n date night doen, hoor. Ja, met die kleur. Man, dit is vir my asof ek, wow, ek het dit gemaak. Ek is arrived. Ja. Dit nie self sou koop nie, maar dit lyk baie mooi. Dis verskriklik mooi. En jou bene, jy het sulke mooi bene en nou kan jy dit afwys. Dankie. En ek hou natuurlik weer van die V-halslyn wat ek van gepraat het en die moue is ook reg vir jou. Dit lyk baie mooi. Dit eindig nie op die middel nie. As die moue nou hier geëindig het, sou dit jou middel laat groter lyk het. Okay. Maar ek is mal hieroor. Ek dink ons het 'n wenner, maar kom ons gaan kyk na die ander een. Daar's hy. Oh, ek hou van die kleure. Maar weet jy wat sien ek nou wat ek nie net nou raak gesien het nie, is daar's patrone en patrone. Dit raak te veel. Stem jy saam? Ja, dis vir my Het jy bietjie ook so bont. gedink? Ja, dis vir my bietjie te veel. So ek wonder of moet ons nie, o, hier hang sommer 'n swart broek. Kom ons gaan met hierdie. Okay. En trek dit gou weer vir my aan met daai, want die top is baie mooi en dan kyk ons. Alright. Dankie. Annemarie, dit lyk mooi. Ja, ek hou meer daarvan. Dit lyk vir my beter. Ek moet sê die patroon op patroon het net nie gewerk nie. So met die mooi V neckline lyk baie mooi. Maar ek dink nog steeds dat pink is 'n wenner. Hoe voel jy? Nee, ek verseker. Daai Dis 'n million rokkie. dollars in daai pink rok. Nou ja, Ja, toe. nee. Annemarie, jy lyk so goed in hierdie pink rok. Is dit iets wat jy normaalweg sou kies vir jouself? Vanessa, nee, glad nie. As ek in die winkel loop, ek sou nie twee keer na hierdie rok gekyk het nie, maar dit lyk baie mooi. Ek hou regtig daarvan. Ek moet met jou saamstem. Dit laat jou oë pop, jou hare lyk sommer pragtig en ja, ek moet sê jou voorkoms het drasties verander. Ek dink ook so. Baie dankie. Hou jy van jou korter hare? Ja, dis vir my baie lekker. Dis nie so swaar nie en dit is makliker om nou te stileer. So ek is mal daaroor. Jou gesondheid was vir jou groot bekommernis aan die begin van hierdie reis. Hoe gaan dit nou met jou? Ja, dit was 'n bekommernis geweest. Ek het nou met al die gewig wat ek verloor het en ek bietjie meer aktief was, gaan dit nou baie beter. Ek voel baie gesonder, ek is meer energiek en my dokter is baie tevrede met die resultate. Wat sê jou dokter? Hy sê dit is nou, weet, ek is nie meer in gevaar nie. En ek moet dit nou net so volhou, dan behoort ek nie verder 'n probleem te hê nie of nie medikasie of operasies of so iets te kry nie. So jou lewerfunksie is nou beter. Baie beter, ja, baie baie beter. Emosioneel was jy nie op 'n goeie plek toe ons jou die eerste keer gesien het nie. Hoe voel jy vandag? Vandag voel ek baie meer positief. Ek is 'n baie gelukkiger ek van binne en van buite en het nou baie meer selfvertroue. Wonderlik. Dit is mos nou ons doel met hierdie program, né? Dit gaan nie net oor die voorkoms nie, dit gaan ook oor die binnekant. Dit is so belangrik. Verseker, ja, Dr. Keffer het my baie gehelp daarmee. En wat is vir jou die lekkerste van die nuwe Anne-Marie? Ek dink vir my is om myself in die spieël te kyk en weer vir myself lief te wees en te sê dit is die persoon wie ek wil wees. En trots op myself te kan wees en te weet dat my familie trots is op my. Jy is inderdaad nou die beste weergawe van jouself. Gesondheid. Baie dankie. Anne-Marie het haarself geken en sy het geweet wie sy is. Maar sy het ook besef sy het hierdie reis nodig om gesonder te leef en om met selfvertroue te glimlag. Die nuwe Anne-Marie. Goeiedag julle. Die eerste keer toe ek hier was, het ek baie onseker van myself gevoel. Ek was lelik en vet vir myself. En nou het ek getransformeer in die nuwe jy, nie net van buite nie, maar ook van binne. En ek voel nou baie meer selfversekerd en goed oor myself en ek is ook baie gesonder nou. Baie dankie. Hey, welkom hier in ons stoel vandag. Ag, baie dankie. Ek is so bly jy is hierso. Jy's 'n warm autumn. Het jy al gehoor van dit? Weet jy wat beteken dit? Glad nie. Okay. Dit is herfs wat spring, wat is dit? Lente wat vloei na autumn toe. So koue kleure is kleure wat jou gaan uitpas, wat jy glad nie moet dra nie. Jou haarkleur is nie verkeerd nie. Ek weet julle het 3 maande laas hare gedoen, maar die koper wat in jou hare was is nie verkeerd om jou hare mee te kleur nie. Enige haarkleur wat jy gaan opsit, gaan na die warm kleure toe gaan. Koper, warm bruine, warm rooie, want jy kry 'n koue rooi en jy kry 'n warm rooi. So 'n warm rooie gaan ook werk by jou. Dit help maar net om harmonie te bring met jou gesig en met jou velkleur en jou oë en al daai goedjies. Okay. So, haarstyl. Jy het 'n hartvormige gesig. Sien jy daarso? Kom die puntjie bietjie vorentoe, né? So hy maak 'n hartjie vorm daar. Né? So ons doel gaan wees om harmonie te bring, om jou voorkop bietjie te verklein. So enige styl wat top heavy gaan lyk, is die verkeerde opsie vir jou gesigvorm. So jy wil van die middelste gedeelte van daar tot daar wil jy bietjie meer volume inbring en jou hare bietjie soontoe vat. Anders as ons dit so gaan bring, weet jy soos wie gaan ons lyk? Tannie Heksie. Tannie Liewe Heksie. Ons wil nie dit hê nie. Okay. 'n Sagte kuifie. Nou as ek onmiddellik gaan en ek maak so, jou hare gaan nou 'n bietjie sukkel om daai kant toe te lê, want hulle is gewoond, hulle gaan hardkoppig wees. So ons gaan jou hare, ek gaan nou vir jou prentjies wys. Klein bietjie korter sny, gaan ek vir jou 'n lekker warm bruin opsit wat nader aan jou roots gaan wees, wat maklik onderhoubaar gaan wees en dan met 'n koperstreepie. Kom saam met my wasbak toe. Hallo Priscilla. Hoe gaan dit? Goed, en jy? Goed. Welkom hier by ons. Ag, baie dankie. So, ons gaan vandag bietjie kyk na jou klere. O, ek is so opgewonde. Baie dankie. Het jy nog klere wat pas in jou kas? Nee, ek moes 'n nuwe klerekas omtrent kry. Is dit? Maar nee, al my klere was te groot geweest, so ek is baie opgewonde eintlik daarvoor. Nou, ons gaan lekker shop vandag, O, hoor. baie. Gaan stap deur die winkel en dan kyk jy bietjie wat jy dink en dan sal ek vir jou wys wat ek dink gaan by jou pas. Okay, dit's nice. Baie dankie. Okay. Wat sal jy kies? Hierdie een dalk. Weet jy Priscilla, dis mooi, maar 'n groot patroon gaan jou groot laat lyk. So wat ek sal voorstel is hou vir my 'n vuis. En jou patroon wat jy aantrek mag nie groter as daai vuis wees nie. So jy sal nou sien as jy dit oor dit sit, dis baie groot. So kom ons soek iets met 'n kleiner patroon. Dalk 'n effe kleur sal ook mooi wees. Dis stunning by jou coloring. Ek hou van dit, maar kom ons probeer iets anders as blou. Wat van die? Priscilla, dis mooi, maar kyk, sy bolyf is baie lank en jy het dis kort, nê? So dit gaan op die vloer hang en die kleur was jou uit. Kom ek gaan wys vir jou wat dink ek. Oh, wonderlik. Kom, stap saam met my. Wat dink jy van hierdie rokkie? Ek dink jy het mooi bene onder, jy het nie groot kuite nie. En jy's nou lekker mors, so ek wil hê jy moet hierdie vir my aanpak. Hy het 'n lekker beltjie wat jou waist gaan accentuate en inbring en die groen is baie mooi by die effense rooi skynsel in jou hare. Nou ek gaan vandag vir jou laat oranje aantrek want jy is 'n warm autumn en oranje gaan verskriklik mooi saam met die warm autumn. So onthou dit as jy klere kies. Hierdie is bokserig, maar ons gaan net vir my beltjie aansit en dan gaan hy jou mooi middeltjie afshow. Oh, wonderlik. Is jy reg? Ja, dis 'n baie mooi kleur. Alright, nou kom ons gaan pas. Ag, dankie. Oh wow, draai bietjie laat ek sien. Oh, kyk hoe mooi daai middeltjie, daai bene en die groen lyk so mooi by jou. Jy lyk fantasties Priscilla, regtig. Ek is mal oor hierdie outfit. Maar ek dink ons moet nog daai nommer 2, daai oranje bietjie probeer aangesien jy nog nooit oranje gedra het nie. Kom ons gaan kyk. Okay, baie dankie. Dis so mooi die kleur. Hoe voel jy oor jou oranje? Ja, dis die eerste keer wat ek oranje aantrek en ja, ek is heel verbaas. Kleur oranje, nee, dis jy moet nou hierdie kleur onthou want dit gaan baie baie mooi by jou kompleksie. Ja. Maar hy boks my jou nog bietjie af. So, ek het 'n beltjie vir jou uitgesoek. Kom ons kyk as ons die beltjie aansit wat maak hy. Ja, mooi. So ek wil hê jy moet Gaan kyk vir jouself in die spieël. Priscilla, herinner ons 'n bietjie. Wat het jy vir jouself gedroom as jy nou die ouderdom van 50 sou bereik? Ek het altyd gesê ek wil graag maar wees en lang hare. En het jou droom waar geword? Ek het ja, ek is baie maar, so ek is baie baie trots op my, maar ek het nie lang hare nie, maar ek is mal oor my hare hoe hy nou is. Jou haarstyl pas jou uitstekend. Ja, baie. Hou jy van die haarkleur? O, ongelooflik baie. Wat was die beste oomblik vir jou van die nuwe jy program? Toe hulle aangekondig het toe ek die makeover van die tande gewen het, dit was vir my ongelooflike gevoel gewees en toe ons die hele dag van 8uur tot 6uur die makeover van die tande en ek my tande eerste keer sien, dit was die ongelooflikste gevoel gewees en ek kon nie besef dit is ek nie. Dit was vir my 'n wow gewees en ek is baie baie dankbaar daarvoor. Wat het deur jou kop gegaan toe hulle die spieël voor jou sit en jy jou nuwe glimlag sien? Ek kon nie glo dit is my mond nie. Ek moes net kyk, is dit regtig ek? Want ek is altyd so gewoond, want as jy smiles probeer hê met jou lippe smile, dat jy jou tande kan sien nie, omdat ek altyd my tande afgekou het. En nou loop ek hier verby 'n spieël nie en ek wil net vir almal my tande wys. So nee, dit is ongelooflik wat tande 'n verskil kan maak. Hoe lyk jou pad vorentoe? Ek wil graag vir ander vrouens inspireer en sê drome kan nog waarheid word. Jy moet glo in jouself en moenie uitstel nie. Begin vandag. Baie keer sê jy, o, jy wil gewig verloor, maar jy het eers 'n partytjie aan, jy het eers dit aan, jy het eers dit aan. Moenie uitstel nie. Begin vandag en glo in jouself. Uitstekende advies. Priscilla, jy het uitstekend gevaar. Jy lyk pragtig. Baie dankie, Gesondheid. Vanessa. Op gesondheid. Gesondheid. Ons onthou vir Priscilla as die borrelende verpleegkundige by Alma skool. Maar sy was altyd selfbewus oor haar skewe glimlag. Vandag ontmoet julle 'n splinternuwe Priscilla. Oh, wow. Goeiedag almal. Die eerste keer toe ek hier was, het ek 'n skewe glimlag gehad. Nou het ek 'n wonderlike glimlag. Ek het glad nie selfvertroue gehad nie en ek het nou baie meer selfvertroue. Ek wil graag vir julle 'n liedjie sing. Ek kan nie sing nie, so ek sal nooit deelneem vir die kontrak nie, maar die woorde beteken ongelooflik vir my. Smile a while and give your face a rest. Raise your hands to the one you love the best. Turn around to the one nearby and give to him a smile. I love my child. Woo! Vandag gesels ons oor die unieke konferensiefasiliteite van Chiqualu Game Lodge. Baie welkom, Lucia. Dankie Vanessa, dis lekker om hier te wees. Nou, Chiqualu Game Lodge bied vir konferensiegangers ietsie anders as die gewone konferensieroetine. Kan jy verduidelik wat julle konferensies so spesiaal maak? By Chiqualu kombineer ons die rustigheid van die natuur met moderne geriewe. Dit gee natuurlik vir ons gaste 'n unieke en verfrissende wegbreek van die roetine van die kantoor. Ons het 'n verskeidenheid van spasies wat ons kan bied aan ons gaste. Onder andere die gastehuis konferensiekamer, die lodge konferensiekamer, hierdie raadsaal wat meer geskik is vir intieme gesprekke tot 10 mense en dan natuurlik het ons ons groot venue waar tot 150 mense kan wees. Sjoe, dit klink fantasties. So wat maak julle konferensiepakkette dit so waardevol vir korporatiewe kliënte? Ons midweek konferensiepakkette bied 'n goeie balans tussen luksheid en bekostigbaarheid. Ons besoekers het die geleentheid om weg te breek deur te gaan ontspan op 'n wildsrit of om in die aande 'n heerlike aandete onder die sterre of langs die Bouma-vuur te geniet. Dit is ons doel om konferensiegangers te verfris en te inspireer sodat hulle nuwe uitdagings kan aanpak. En dan laastens, watter fasiliteite bied julle om te verseker dat konferensies suksesvol aangebied word hier? Hier by Chikalo het ons al die standaard fasiliteite om jou konferensie optimaal te kan geniet. Ons bied 'n verskeidenheid van spanbouaktiwiteite aan, waarvan ons potjie kompetisie ons groot gunsteling is. Dit is vir ons lekker om te kan sien dat ons konferensiegangers ook groot pret kan hê. Met ander woorde, hulle werk nie net hard nie, maar hulle speel ook hard. Baie dankie dat jy hierdie inligting met ons gedeel het, Lucia. Dis duidelik dat konferensies by Chikwado Game Lodge iets anders inhou en baie spesiaal is vir konferensiegangers. Dankie, Vanessa. Ons sien uit om jou en jou span ook een van die dae hier by ons te kan verwelkom. Voel jy skuldig wanneer jy tyd en geld aan jouself spandeer? Ek kry nou die dag 'n e-pos van 'n vriendin. Dit lees soos volg: 'n Welaf, goed versorgde vrou het in die parkeerarea gestaan toe 'n baie vuil, verwaarloosde vrou wat boemel vir haar 'n paar rand vir aandete kom vra het. Sy het haar beursie uitgehaal en R20 in die lug opgehou. "Sê my, as ek hierdie geld vir jou gee, gaan jy wyn daarmee koop in plaas van aandete?" "Nee," sê die vrou. "Ek het jare gelede al opgehou drink." "Goed. En sal jy gaan inkopies doen in plaas daarvan om kos te koop?" vra sy weer. "Nee," sê die vrou. "Ek sal nie my tyd mors op inkopies nie. Ek moet al my tyd en energie spandeer om bloot aan die lewe te probeer bly." "Sal jy die geld gebruik om na 'n skoonheidssalon toe te gaan?" vra die vrou weer. "Is jy mal?" sê die ander vrou. "Ek het in 20 jaar nooit my hare eers laat doen nie." "Goed dan," sê die ryk vrou. "Ek gaan nie die geld vir jou gee nie. Wat ek wel gaan doen, is om jou vanaand saam met my en my man uit te neem vir ete." Die boemelaar was geskok. "Sal jou man nie woedend wees daaroor nie? Ek is vuil en ek is seker ek ruik ook nie baie goed nie." "Nee wat, dis doodreg," sê die ander vrou. "Dis belangrik dat my man sien hoe 'n vrou lyk nadat sy inkopies, haar afsprake en wyn opgegee het." Ek moes glimlag toe ek dit lees. Want vir die meeste vroue is voorkoms belangrik. Dit maak nie saak hoeveel liefdadigheidswerk jy doen of hoe 'n goeie ma jy is nie. Die meeste van ons wil pragtig lyk en voel. Ongelukkig voel te veel van ons skuldig daaroor. Maar onthou, as jy mooi lyk, gee dit jou selfvertroue 'n hupstoot. En as jy meer selfvertroue het, kan jy soveel meer beteken vir jou gesin, by jou werk en in die samelewing.